Ek wil vandag met jou iets praat wat die Bybel voorstel wat ons moet byvoeg by ons geestelike lewe en dit is vas. Nou, vas kan op baie maniere toegepas word in ons lewens. En die algemene manier wat ook in die Bybel voorkom is om te vas van kosse. En want dit sê, kos wat belangrik is in my lewe, skuif ek een kant toe, so dat ek plek kan maak vir dit wat belangrik is, en dit is te fokus op God. Maar daar is soveel ander maniere van vas. Jy kan vas, wat ek al gehoor het van mense, om net te vas van water af, of van media af, of van mense af. So daar is soveel maniere hoe mense kan vas, sodat hulle fokus kan bring op dit wat God belangrik ag in hulle lewe. Nou die doel van vas is dan om nader aan God te beweeg en hom te verheerlik. Maar ek wil jou vat na 'n teksvers toe en dit is 'n baie bekende teksvers en iets wat ek raak gelees het oor vas wat my getref het en ek dink ons van in ons almal se lewe ons moet toepas en dit is wat ek vandag met jou wil deel. Maar kom ons gaan lees eers gou hierdie teksvers. En dit is Spreuke 18 vers 21 wat sê: "Dood en lewe is in die mag van die tong en elkeen wat dit graag gebruik sal die vrug daarvan eet." Dadelik dink jy, maar wat het dit met vas te doen? Maar kom ons kyk net gou weer na hierdie geleese gedeelte. Hy sê dood en lewe is in die mag van die tong. En ongeag of jy by die lewe of die dood is, elkeen van hulle het 'n vrug wat tevoorskyn kom. En ek en jy kry daardie vrug. Maar iemand skryf en vertel dat hulle 'n nuwe manier van vas ontdek het. En dit is om te vas van woorde. Jy weet, ons almal praat soveel nonsens in ons lewens. Baie keer het ons so 'n oorvloed van woorde wat ons elke dag uithou, dat dit geen betekenis het in ons eie lewe en ook nie in ander mense se lewens nie. En baie keer moet ons, is dit nodig dat ons soms op 'n plek moet kom om hierdie woorde wat ek elke dag uithou te evalueer en te kyk of dit nuttig is. Want jy sien, woorde speel 'n baie belangrike rol in ons wêreld waarin ons leef. Ons het nodig om te kyk met die woorde waarmee ek handel. Nou dit hoef nie altyd woorde te wees wat ek uite nie, maar dit kan woorde wees wat ek tik. Dit kan wees wat ek uitstuur op sosiale platforms. En daarom moet ek ook my woorde tel. Moet ek gaan sit en dink oor my woorde wat ek elke dag uite in hierdie samelewing. Bou dit of breek dit af? Verheerlik dit God of bederf dit God se beeld? En wanneer ek met dit te doen het, bring dit 'n ander prentjie baie keer oor wat ek elke dag sommer net praat. Soms is my woorde soos die geblaf van honde wat karre jag. Mense slaan nie meer ag daarop nie, want hy's net 'n talker. Hy praat net te veel. En dit wat hy praat maak my seer, so ek wil niks met hom te doen hê nie. En daarom moet ons woorde wat ons baie keer praat gesout hê met dit wat God se vlywe moet daar oor wees, sodat dit mense raak. Maar ons is meer geneig om afbrekende goed oor mense te praat of te gaan skinder of net te babbel. Die ding is, as ek besef wat die krag is in woorde, sal my hele houding anders te ingestel wees wanneer ek praat. Die hele skepping is met 'n woord geskep. Die woord. Die Bybel sê vir ons daar in die begin,
En God het gesê, laat daar lig wees. En daar was lig. So woorde het ook skepende krag. En as ek het nie met wysheid gebruik nie, wat skep ek? Wanneer ek praat, skep ek genesing, skep ek heling, of skep ek chaos, of skep ek destruction. So ek moet oplet oor dit wat ek elke dag praat. Wat spreek ons met ons woorde oor die land? Ag, die land is in sy chops. Niks sal goed kom van hierdie land nie. Kyk, waar is ons? Ons is besig om in die afgrond in te gaan. Beteken nie om dat jy die realiteite en die waarheid nie raak sien nie. Maar wat van as ons beginne woorde van opbouende krag spreek, sodat dit eers is by my begin, sodat my woorde hier waar ek funksioneer 'n verskil in hierdie land kan maak. Dalk oor mense. Wat praat jy oor mense? Ag, kyk net daar sleg ou. Kyk net hoe is Susan weer vandag. Kyk net wat doen daardie ou. Of wat van ek spreek lewe in mense se lewens sodat daar 'n verandering in hulle lewe ook kan kom deur die woorde wat ek praat. Wat se woorde praat jy oor jouself? Ag, ek sal nêrens kom nie. Ek is useless. God het my nie lief nie. En so kan ek aangaan. So kan jy verstaan wat 'n geweldige effek woorde in ons omliggende gebied bewerk. En daarom moet ek absoluut bewus wees en ek in 'n vas tyd ook kom sodat ek 'n bietjie kan gedink oor al hierdie woorde wat ek praat. Wat ek uite, wat se effek het dit? Ons het nodig om te vas met van woorde, want ons self kan nie ons tonge tem nie. Ons moet saam met die Here in 'n klas loop, sodat hy ons help snoei in daardie onnodige woorde wat net doodspreek, sodat dit vervang kan word met woorde wat lewe spreek. So jy moet op 'n plek kom waar God werklik waar saam met jou hierdie pad loop van woorde sodat jou woorde die nodige effek van lewe in ander mense en die omstandighede en die omgewing kan skep. Ek wil afsluit met 'n quote wat ek by in 'n televisie reeks in hierdie week al geluister het, en dit is: you don't always need to talk for somebody to listen. Baie keer is ons net mense van woorde en ons woorde beïnvloed alles. Partykeer het ons nodig om net stil te wees en dat ons dade harder praat. En dis dit nie juist waar ons moet 'n voorbeeld moet leef sodat die mense die vrug in my lewe kan raak sien en hulle fokus op Jesus Christus kan wees nie. Ek wil jou uitnooi dat jy ook dalk in 'n vastydperk moet gaan met woorde en mooi gaan kyk en dink oor dit wat ek en jy elke dag spreek. Waar ek beweeg, in my eie lewe, in ander mense se lewe, in my omstandighede. Mag my woorde besprinkel wees met God se geur, sodat dit lewe kan skep. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U vir ons die geleentheid gee om te gaan kyk oor wat ek elke dag praat, sodat hierdie woorde wat ek praat goddelik kan wees,
lewe kan bring. En Here, help my dat ek werklik waar woorde sal spreek wat 'n impak sal maak in ander mense. Maar wanneer ek stil is, my lewe die hart sal praat, nie oor wie ek is nie, maar wie U is. En help my dat ek in hierdie klas saam met God sal beweeg sodat my woorde gesnoei sal word, gevorm sal word, omring sal word deur die goedheid en guns van God. En ons dankie daarvoor. Amen.